En saamheen gaan advokaat Karina Koose. Ehm um, sy gaan langs my staan en dan sal ons wen. Sal vir rassie wegsit <laughs> vir lank. Euh so ons volgende gas dis nou in Leiden. Euh ons gesels nou oor iets meer ernstig die 16de hoof van aktivisme veld tog maar net so 'n bietjie agtergrond. Ehm um, Karina dis 'n ek het nou baie oom bietjie gaan op weer so vir jou. Ehm um, jy's vir so my legendaries. Ek sê jy moet definitief bel as ek 'n moeilikheid het, maar net vinnig, <laughs> waar het jy groot geword? Äverlik uh, is in Otjiwarongo baie 'n klein dorp in Namibië oh, gebore. Sy het die redelikste dorp in die hele wêreld. Uh, okay. uh en in Windekruit geword net wat nader tot Suid-Afrika te gekom het. Okay. En in Kimberley geklein en Johannesburg gestudeer. Het jy in Johannesburg? Maar het jy op skool was jy erg oor regverdigheid? Waar het jy hierdie onregte ding jou gebyt? Ek wonder. Ek ek kan nie regtig onthou nie. Ek kan onthou dat my eerste keuse was drama. Ek wou drama studeer en dit mm. het my ma met hierdie belaglike storie uitgekom. Ek sal met Kaal mediteer saam met die dosente. <laughs> en <laughs> so laat dit. Dis 'n 17-rondes Kaal rondloop. Sy het besluit ek moet ja, okay. Eh uh, die ander alternatiewes regte. Mense kan tog drama doen in in die hof ek doel. Dit ja. is dramaties. Ja. En hoekom ek spesifiek seksuele misdrywe en misdrywe teen kinders gekies het is Dis vas sielkind met mekaar kom. So mm. kennis van die reg gaan jou nie noodwendig alleen on kan ondersteun nie. Jy moet kennis van mediese, jy moet kennis van sielkindery. Ek mm. mm. kan jy van jou eerste sake onthou. Jy weet wat wat, wat ek jy uitdagend was. Wat voor um, jare. Ek kan nie regse so se die eerste sake onthou nie meer. Een van die eerste sake wat ek gewerk het waar die misdrijf teen 'n kind gepleeg was was vrug 90. Dit so was so 9495. Baby Siman se so haar. Ver uh, baie 'n broeboe hartjie soek. Dit was 'n ou dogtertjie wat op 'n uh, uh, woonstel balkon aangehou was. Mm. Ek dink sy was 3, net 3 geword. Toe sy 'n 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 beskerm is toe sy be iemand sê het iemand so daar gered ja, ja. gered gered ekskuus tog nee ek kan dit sou nie, nie sal, <laughs> my <laughs> hof daar is eintlik ja nie kan <laughs> dadelik as, as, ja, as jy vir 'n woord soek gaan net Engels toespraak um, ja het toe hulle gered en sy was so 3 ma 3 jaar en 7 maande te sy getuig het en ehm um, dit was ook die eerste keer wat ons die artikel 170a toegepas het dit is die waar dit foon moontlik maak vir 'n getuie onder die ouderdom van 18 om buite die hof te getuig deur close-circuit TV kameras. Kam, uh, so dit was dit na nou die eerste keer wat ons dit mm. toegepas het en sy teer 'n uh, die kamera getuig en dit was net sowel want die wetgewing is eers in 94 gepromogeer en net sowel want daai dogtertjie daai klein dogter gesit van die begin af my gevra wie gaan gaan hulle nou wees? Ja, yeah, will will they be there when I testify? Maar mm. ek het al reeds geweet sy gaan net intesinggangeroont gestel word. So hulle gaan nie wees wat sy getuig het met sy in mm. aparte kamer getuig. Hieroggend wat sy kom getuig het, wou sy in die hof ingaan. Sy so wou gaan sien of hulle daar is. Mm. Gelukkig toe die landros het dit nou agtergekom. Ons gaan haar by die hof moet inbring laat sy kan kom kyk. Ek sê vir jou sy die hoof, die soek, so het hy hof deursoek. Syselfs gelukkig ons sulle nie sal dit toegesluit. Die man in de vrouw wat anders handelt. Maar ik bedoel, fysische mensen handelen. Ze hebben gebrekte arms gehad, ze hebben gebrekte been gehad. Zij was herhaaldelijk verkracht. Een um, verschrikkelijke zaak geweest. En zij daar, hoofdan, die zelfs hoofd op die landroze bank geklim. Gekeik, en ben die aan afgekijkt. andere kant afgekijkt. sait dat die ondersoek wag dat die hofordonans dieselfde deurvol dat sy verseker maak dat dit gesluit is. Hulle kan nie inkom nie. Ongelooflik. Ja, syt baie baie goed gedoen en ehm um, en uh, sy's aangeneemder mense en doen baie baie goed nou. Oh. Maar ek dink dit was die een saak wat ek toe kon ek nie meer mm. nie seksuele hulle moet streef in mm. spesifieke mm. misdry, spesifiek mister oor betenkinders doen ek. Yeah. Ja want ek dink dis die ding ek dink emosioneel is nog 'n geweldige uitdaging um, en is is, is 'n gawe om te kan doen want ek ek ek, ek kan mys, ek, ek, myself kan uh, ek self my self kan vertrou nie ek word so kwaad word ek weet nie hoe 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 gaan nou huis toe hoe werk jy aan jouself of hoe vergewe jy iemand want jy wiskelik want jy sien hierdie monsters ek noem hulle maar monsters hulle is monsters en, en jy sien hulle um, om te verseker wie met hierdie ding agter jou sit sien ons is op 'n ons uh, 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 werk op 'n ander vlak as 'n uh, sielkundige of 'n sosiale hmm. werker ek werk met feite Hmm. So ek gaan nie regtig in, in emosie nie. Ek kyk na feite, kyk byvoorbeeld aan die Sondagverkragter wat op Sondag kinders verkragt het. Sy uitste eh uh, eh uh, uh, slagoffer was net 'n paar dae voor haar 16de verjaarsdag, maar hy't haar uitgebrand. Maar ek bedoel daai saak, ten spyte van alle emosies wat daarbey betrokke was van daai kinders, was absoluut eh eh uitgesukkel uh, om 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 daaroor te kom oor. Hmm dop nou Fransels nou, spreek en enigiemens sou kom mm. so, so iets te kom. Maar in elk geval die feite van die saak was baie baie moeilik. So ek het nie regtig tyd gehad om aan die emosies te dink mm. nie, want ek moes bewys dat hy die hy die moordenaar en hy die verkragter was. So baie van hierdie sake, jou feite is so belangrik en jy moet so baie energie insit in jou feite om jou feite te bewys dat jy regtig eers ja. die einde van die saak tyd kry om aan hierdie môre sitrus te beantwoord. Mm. Ek wil hom um, nog bietjie uitkom by Bob Jouet want hy het sommer weer in die nuus gewees verlede mm. week, maar ook um dat jy so bietjie geboolie is al. Jy weet jy het al die verkeerde kant gesien ook uh, by die NVG 'n bietjie oor dit gesels. Ons het nog 'n hele paar vrae maar vir eers as jy nou net aangeskakel het hier by die Groot en Buit, ons uh, gesels met advokaat Karina Kutse. En dit gaan nou oor die 16 dae van aktivisme veld tog wat gister begin het, maar ek weet eers nog so 'n bietjie ehm um, eers oor jou gesels. <laughs> ek dink dit is 'n uh, dit is net interessanterder dan ons bietjie uh, by dit uitkom of of veld tog tot soos hierdie help. Maar ons het nou gepraat oor van die sake wat jy hanteer het en dit is baie moeilik veral omdat dit met kinders ook kom. Ehm um, maar op 'n stadium is jy geboelie ook. Jy weet maar hoe het jy by die NVG beland? Kom ons voor ons by die boelie kom. Uh hoe dit, hoe het dit oor jou pad gekom? eh uh, ja s'is ek, ek het besluit om uh, regte te gaan studeer en wou aankla en nadat ek begin aanklaag is dit dis sou baie mooi klink vir sommer van hierheen te gaan. En mm. met anderwoorde, ek sal dit baie moeilik nou vind om vir die verdediging op te tree. Mm. En nou ek kan dit dink dis baie baie moeilik. Ek verstaan nie hoe mense dit doen nie, maar uh op 'n stadium ewe skielik gaan dit oor 'n verkeerde baas of gaan dit oor politiek. Um jy weet van hierdie groot sake en dit word opgelos. Ek op bedoel een saak het jy opgelos, want dan het mediese dokumente voorwas nie. En jy het hom gewen gekry en toe die volgende oomblik kry jy hierdie pettigoed. Um ons weet baie van die politiek se so ek wil eintlik so 'n bietjie skinder oor anders weet jy met Glenes Breitenbach gebied en al daai goedes is dit 'n moeilike wat wat dit wat was 'n moeilike tyd daar Ek weet nie regtig nê hoe wél ek moet sê ek is op 'n stadium geskei van seksuele misdrywe of misdrywe teen kinders na nou, die districtskantoor ja Wil die districtskantoor is nie heeltemal niks nê mm. uh, dit is vir met child justice te doen heeft, um, wat ook heel interessant is. Ik vind kinderen in conflict met die rechten mm. uh, een interessant veld. Ik heb het heel interessant gevonden. En ook natuurlijk um, uh, uh, 252a onsuke uh, wat jy dan ook hanteer. So dis nie mm. heeltemal net winkeltjestelle daarom nie. Gelukkig nie. <laughs> Gelukkig nie. <laughs> Hoewel ek het oor, ek het oorplasing gekry Pretoria Tunekwerk en ek uh, uh, tans in Pretoria mm. by die Sexual Violence and Sexual Offences and Community Affairs mm. in. Een van die groot stories in die media, uh Bob Hewitt Ehm um, interessant nou het hy weer probeer, al ons ek doenms gedoen het dat hy nou net toesig gekry. Hoe moeilik was daai want dit is dat dat vrouens ook so lank kan stilbly en ek dink dit sluit baie aan by die 16 dae. Uh vrouens hou vir 20 jaar sê niks, boel, doel, hulle niks. Nee, ek bedoel hulle het regtig kinders, so hulle vir krag is. Ehm um, hoe interessant was dit? Wat was moeilik van daai saak? Dit is moeilik altyd 'n saak waarief misdryf bejare terug gebeur het, mm. maak dit vir jou baie moeilik om dit te bewys. Jo. Ja, jy het korobras in, ouer. Ehm um, wat ons daar gehad het in terme van die briewe wat hy geskryf het vir een kind. Ehm mm. um, maar dit is 'n moeilike saak. Ehm um, mm. en dit is ongelukkig een van die aspekte van seksuele misdryf in spesifiek teen kinders. Is kinders maak nie altyd ehm um, rapporteer dit nie altyd nie. Mm. En veral wanneer hulle dit rapporteer, is dit 'n proses. Mm. So hulle sê hulle rapporteer dit as deelte van die proses en mense kom dit nie agter nie. Mm. En reageer niet daarop niet. En dan weer tellen om verdere rapportering te maken. Sure. Zo, um, so daar is Boyboy zulkundig en Boyboy mm. uh, is complex isjes betrokken. Als je met kennerstiel. En ik is Boy blij met mm. mm. die, die constitutionele hof uitspraak in Levenstein en others versus Frankel and others, Waar die constitutionele hoofd dit bevestigt. dat rapportiere nie verwag kan noodwendig kan verwag word nie. Mm -hmm. Uh dit is partytiker 'n proses of partytiker soos jy aangedui het, neem jare, partytiker nooit. Mhm. Mm um en van en ja in die konstitusionele hof dit ingeneem deso kom sê skielie misdrywe nou nie meer verjaar. Karina hmm. hele werk op 'n daaglikse basis hiermee. Wat is die realiteit van mishandeling in Suid-Afrika? Weet ons van alles kom dit nou meer uit van dat sosiale media nou uh jy weet so op die voorgrond is en almal praat en bereid is om te praat. Wat is regtig die die realiteit? Ek dink die reg waar mense kan kyk na die hele sake wat gerapporteer word omfas dit stel wat die werklikheid is nie. Ehm, um, soos mens meer daaroor praat van selfspreekend voel mense meer gerus om dit te rapporteer. So jy verwag wanneer die staat beter reageer teenoor 'n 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 rapportering van 'n seksuele misdrijf, laat meer mense gaan rapporteer. Mm. So dit is nie noodwendig te sê om dat meer mense rapporteer dat dit meer gerieeld gebeur nie. Mm. Uh dit kan mens glad nie sê nie. Die ongelukkige probleem van seksuele misdrywe of mishandel van kinders is dat en huisgeweld. Dit gebeur in die privaatheid van die huis. Mm, ja. En spesifiek met kinders onder die ouderdom van 5 jaar oud wat fisies mishandel word. Ehm um, hulle het nie hulle het nie toegang tot enige ander persone mm. bawe die beëschoner wat die mishandelaar. Hulle toelaat nie ondruk en totêne. So ons vind eintlik net van daai mishandeling iets wat ernstige beperkings op doen of dood is. Ja, hm, dis is skriklik. Ja, dit loop na die hospitaal toe moet gaan. Ons het nog 'n paar vrae. Ja, eens en geskakel hier op die Groot By, baie welkom terug aan ons luisteraars en ons kykers. Ons gesels nog steeds met advokaat Karina Kutse en dit gaan oor die 16 dae van aktivisme veld tog skokkende ding wat ek nou vir die eerste keer besef, um, wat ek seker is dat jy is daai kind nie so seer gemaak as dat hy in die hospitaal beland ehm um, of 'n buurman hoor iets of sien iets hmm. dan dan kan dit vir jare aanhou of hy kan sterf net en dit is dit is wat my verskriklik bekommerd maak dink jy hierdie iets soos hierdie uh, veldtog maak 'n verskil kyk die minister weet ek regtig hy sê Māori joernaliste gister om hierdie dag af te skop ehm um, jy weet maar help dit ek sou tog dink dit behoort 'n impak te hê in hoe mense na Uh, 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 geweld in vrouwen en, en kinderen kijken. Mm. Um, het brengt het onder de aandacht. Dit brengt het tot die voorgrond. Ik denk één ding wat ons meer moet op aandacht of navorsing moet doen, is specifiek hoe komt vrouwenmishandel? Hoe komt het ons huisgeweld? Ik uh, is van de opinie dat we dit te doen dat we ons als kinderen groot maken. Mm. Um, en dat er 'n navorsing het ook gewys die manier waarop 'n kind grootgemaak word gaan aanduidend wees hoe daardie persoon sy kinders of sy vrye of sy man gaan behandel. Mm. So dit is eintlik verskriklik belangrik en ek dink tog dat ons met dit onder onder Suid-Afrikaner se aandag bring gedurende mm. hierdie 16 dae van mm. aktivisme. Baie mense wat wat sit en luister of weet van sulke gevalle is te bang om betrokke te raak. Wat sê jou advies wees aan iemand wat weet van 'n situasie wat nie net wending self 'n slagoffer is nie, maar wat weet van 'n vriend of 'n vriendin of 'n kind. Hoe moet jy dan almal betrokke raak? Ek vind dit baie baie hartseer om te dink iemand wil nie betrokke raak om iemand anderse om geweld te neem om anders veral as dit 'n kind is te vermy nie. Ehm um, die beste sal wees om dit aan die die FCS Een familie, uh, uh, um, child en seksuele offenses eenheid van die politie te, te rapporteren. Uh hij -huh. is gespecialiseerd, hij weet precies om daarmee te, uh, te werken. Geweld in kinders en vrouwen en seksuele misdrijven. Maar ik zou definitief niet denken dat dit iets is wat mensen niet kan laten gaan. Uh -huh. Carina, terwijl ons nu hier zit, was in de net gezegd, we zitten hier in een veilige omgeving, hier in die Atelier. Maar terwijl ons hier zit, is daar dalk op die oemelijk iemand bezig om. dis die realiteit van die lewe om gemolesteer te word of om verkragt te word of om aangerand te word 'n vrou of 'n kind of of dan nou ook 'n man wat sal jy aan 'n slagoffer dan nou sê ek weet Hendrik het nou gesê van mense wat help maar as slagoffer wat spesifiek al hierdeur is wat op die oomblik nou kyk en dan ook miskien aan die misdadiger wat aan die ander kant is wat aldeers so iets is jy weet ons kyk dit baie keer mis en ons besef nie maar daar's nou dalk iemand wat kyk wat skuldig is hieraan en wat is die Wat is die raad kan mens amper sê wat jy aan albei daardie partye sal gee. Ek sal definitief in die slagoffers se hulp te kry. Uh dit te gaan rapporteer. Ons het dit se lake sentes. Uh in al nege provinsies. Ehm um, wat dit is basically 'n one-stop service station met ander woorde jy trauma containment. Uh, services daar krijgt, je ja. kan counseling daar krijgen, je kan medische behandeling krijgen, je kan een politiezaak opmaken en je kan een anklaar krijgen je jouw zaak door het uh, rechtssysteem kan uh, hanteren. Ja. Um, so Voor over slagoffer definitief. Uh, maak niet zo hoe lang geleden die misdrijf gepleegd gepleeg is. Nie. Dit is de moeite waard om kluizen te krijgen. Ik weet dat ik al veel keer met Frans gepraat wat Ze zeiden het Uh, wat eh uh, verkragt was gedurende die huisroof en hulle sê hulle 10 minute gehad om te dink wille hulle vir die polisie van die verkrachting ook vertel en baie wat besluit het op daardie stadium om nie die polisie daarvoor te vertel nie 20 jaar, 10, 20 jaar later, is hy het hulle nog nie closure gekry nie. Mm. So dit is eintlik verskriklik belangrik vir 'n vir 'n slagoffer, mm. net vir daai closure. Daar is 'n kindige aspek daar agteruit. Ag jy kan regtig healing kan eintlik eers begin wanneer jy dit konfronteer. Ja. Net dit gaan nie seker of jy 'n skuldige bevinding in jou hof kry nie. Vir my ek voel van wat ek nou al vir slagoffers dop gehou het, hulle kry closure by nik net vir die beskuldigde te sê wat jy gedoen het was verkeerd mm. in feite wat jy gedoen het was krimineel en dit is exclusion ek is dat dood oortuig dat Jewits slagoffers het, ook baie klouser mm. uh, uh, gekry nadat hy nadat hulle dit éventueel uh, gerapporteer het mm. Mm. vir beskuldigdes wil ek net sê daar sal sekere misdrywe wat nooit weg gaan nie daar's 'n klous as hy sê, sê gesegde wat sy sekere misdrywe gaan nooit weg nie en ek is baie bly om te sê ons sit nou alle seksuele misdrywe onder daai misdrywe wat nooit oh. weg gaan nie wow. wat nooit verjaar nie daar's nie meer 'n 20 jaar verjaaringsperiode nie so al is daai misdryf wat het die beskuldigte al het jy as die beskuldigte daai misdryf 50 jaar gelede gebeur hoop ek word jy nog steeds aangekla en gaan jy nog steeds rond verseker sjoe wow. dis so advokaat met baie dankie vir die tyd ongelooflik en dankie vir you die werk wat jy doen